Ek is mama Rina van Victoria en ek was vanaand so verras gewees om die Top Achiever Award te wen. Ek het dit glad nie verwag nie, maar is so dankbaar daarvoor, want dit gee my weer moed, dit inspireer my en dit gee my weer nuwe kennis en mag om uit te dra daar buite. Ek is so baie dankbaar aan Clover Mama Afrika wat hierdie geleentheid vir my bied en dit voel altyd asof ek by my familie thuis kom na so 'n week.